channel. My name is Girl D, as in Girl Diamond. Met ek love diamonds, jylle weet mos. Hoorie so, my sissy, nee? Sy kom in my kamer na die dag en sy sê alles wat ek sê. Hoe irriterend is dit? Het jylle dit al ooit gehad, dat jou boetie of jou sissy heeltyd anhou sê, oh, ek gaan vir mama sê, oh, ek gaan vir mama sê. En dan hou hulle aan om jou te na op. Ach, dit is so irriterend. Anyways, dit het my laat dink aan iets wat God gesê het. Jy weet, ons is in die Bybel staan dat ons alles moet doen wat Jesus vir ons gesê het. En ons moet actually sy voorbeeld volg. So, as hy gesê het, gaan uit en hê mense lief, dan moet ons dieselfde doen. Net soos jou boetie of jou sissie jou na op. En jy moet 'n copycat raak. So, ons gaan mooi moet gaan luister wat God gesê het ons moet doen. Wat Jesus gesê het ons moet doen. En, Amai, my girl, Amai, sy gaan vir ons vertel van dit. So stay tuned en kom ons kyk wat met ons copycat. Dankie girl, die dat ek vanoggend saam met julle hier kan wees, dis vir my so lekker. Nou, ek het vir julle 'n cool brokkie inligting wat ek raak gelees het. En dit gaan oor ons skrywer, Paulus. Nou, julle weet, hy het al hierdie boeke geskryf en hy het nou al 1 Korintiërs en 2 Korintiërs geskryf. En vandag is hy besig om vir ons nog 'n boek te skryf. Dis 'n boek met die naam Efesiërs. Maar wat cool is, en hierso moet julle nou mooi luister, hy sit in die tronk en skryf hierdie brief. Wat? Wat maak jy in die tronk? Paulus, wat het jy gedoen? Wie het jy doodgemaak? Wat het jy gesteel? Maar sien, dit was nie dit nie. Paulus het niemand doodgemaak nie, hy het by niemand gesteel nie. Al wat hy gedoen het, is hy het mense gaan vertel van Jesus. Hy het die goeie nuus gaan deel. En dit was al wat hy gedoen het en hierdie mense het nie daarvan gehou nie en hulle het hom gevang en hulle het hom in die tronk gegooi. En daar sit hy. En hy besluit, hoe hierdie gaan my nie onderkry nie, ek gaan hier bly en ek gaan nou 'n brief skryf. Maar hierdie brief is nie net vir die Christene nie, of vir die Jode nie. Nee, hierdie is vir almal. Of jy pink, wit, pers, swart, wit, groen, oranje, maak nie saak wie jy is nie, wat se kleur jy is nie, wat se geloof jy is nie. Hy wil hê ons almal moet hierdie hoor. En dit is om mekaar lief te hê. En ons is deel van 'n liggaam. Soos wat ons laasweek gehoor het van die wapenrusting waar ons soldate is, is ons deel van 'n groot army. Ons is deel van 'n groot liggaam en ons moet Jesus copycat. Paulus, wag, ek is nou 'n bietjie verlore. Jy praat nou van ons is een liggaam en nou moet ons Jesus copycat? Wel ja, omdat ons een liggaam is en ons sê ons volg Jesus en ons is so lief vir hom, moet ons doen wat hy gedoen het. Ons moet sy voorbeeld volg om te sien wat het hy gedoen toe hy kwaad geword het. En gelukkig skryf Paulus vir ons in Efesiërs 4, skryf hy vir ons, wat moet 'n mens doen as jy kwaad is? Nou dit sê nie, ons mag nie kwaad word nie, dankie toch. Ons mag kwaad word, maar ons mag nie sondig nie. So, as jy kwaad is vir jou sissie, want sy het jou pop se kop afgebreek, moenie haar gaan klap nie, moenie haar terugstamp nie, of lelik praat met haar, of lelik wees met haar nie. Nee, want dan sondig jy. Hy sê, moenie sondig as jy kwaad word nie. Moet nie die aand, soos moenie tot die aand toe kwaad bly nie. So jy mag kwaad wees, jy mag kwaad voel, jy mag kwaad beleef, maar jy mag nie kwaad bly nie, en jy moet ook nie sondig nie. Hy sê wel, ons moet mense opbou. Paulus. Mens kry nie mense sement nie. Ek kan nie sement en bakstene bou om iemand op te bou nie. Hoe doen ek dit? Hy gaan en hy skryf. Raak ontslaaf van al hierdie slegte goed, al hierdie woede, al hierdie kwaad, al hierdie bitterheid. Raak ontslaaf van dit. Hy sê, wees vriendelik met mekaar. Gee om vir mekaar. Vergewe mekaar soos wat God jou vergewe het. Dit is hoe jy iemand opbou. Wat? Dis maklik. Ek kan iemand vriendelik mee wees en omgee vir hulle. Ek kan die vergewe is bietjie moeilik, maar hey, ek copycat dan vir Jesus.
as ek al hierdie goed kan regkry. En hy gaan aan en hy sê vir ons in Efesiërs 5 vers 1 tot 2, sê hy, omdat julle God se kinders is, wat hy lief het, moet julle sy voorbeeld volg. Ons is Jesus se kinders, ons is God se kinders en hy is so lief vir ons en ons is so lief vir hom, dat hy wil hê ons moet sy goeie voorbeeld wat hy vir ons gestel het, ons moet dit volg. So ek challenge julle vandag, gaan wees 'n copycat van Jesus. Was pret. Dit was pret. Wat doen jy? Wat doen jy? Ok, ek weet ons het geleer. Ok, ek weet ons het geleer. Dat ons moet vir Jesus naap. Dat ons moet vir Jesus naap. Man, jy moet nie my naap nie. Maar jy moet nie my naap nie. Stop het. Stop het net. Hou net op. Hou net op. Ek gaan my ma sê. Ek gaan my ma sê. Ok, ek het 'n plan. Ok, ek het 'n plan. Maaikies, jylle moet my help. Maaikies, jylle moet my help. Sy moet ophou sê wat ek sê. Sy moet ophou sê wat ek sê. Sy sê wat ek sê. Sy sê wat ek sê. Ok. Jesus sê jy moet mense lief hê. Jesus sê jy moet mense lief hê. So hê my lief. Hê my lief. Jesus sê jy moet omgee vir my. Jesus sê jy moet omgee vir my. Ok. Ek het 'n plan. Ok, ek het 'n plan. Ek gaan jou een kant toe sky. Ek gaan jou een kant toe sky. En dan gaan ek op jou toontrap. Op jou toontrap. I know my toon. I know my toon. Weet jy wat? Stop het. Stop het. Stop het. Stop het. Nou. Nou. Hou op. Hou net op. Weet jy wat? Ek dink ons moet hierdie. Weet jy wat? Ek dink ons moet hierdie. Hierdie van die kamera af. Hierdie van die kamera uitsorteer. Jy kan nie. Jy is nie meer my mooikie nie. Dis nou verby. Dis nou klaar. Dis nou klaar. Okay. Bye, maatjies.